Hallo julle, ek is Monica Lemmer van For the Love of Covenant en vandag het ons my dogter wat saam met my die channel gaan deel en 'n bietjie van haar points of view ook gee. Baie ingestel in die gees. Dominique, welkom op Mama se channel. Okay, so vandag gaan ons gesels oor obedience, oor leveling up, oor wat jy kan doen om die calling op jou lewe te aanvaar en om Vader se instruksie te aanvaar. Gister het ek 'n meme opgesit en die meme sê dat wanneer jy obedient is op Vader se instruksie en sy stem gehoorsaam, dan het jy sy hand van blessings bo oor jou. Maar wanneer jy in disobedience lewe en agter jou eie vlees aanloop en jou eie kennis volg, dan sal sy oog oor jou wees, maar nie noodwendig sy hand nie. En ongelukkig, wanneer jy in 'n tyd van disobedience lewe, het jy nie vrede nie. So jy gaan altyd dissatisfied voel, altyd voel dis nie genoeg nie, wat jy doen is nie genoeg nie, wat jy het is nie genoeg nie, daar sal altyd voel iets jaag vir jou, jy sal nooit vrede ervaar nie. Want Vader praat in daai een gedeelte waar hy sê hy los die 99 om agter die een aan te gaan. He has reckless love for us. En reckless love beteken it will go to whatever extreme om by jou uit te kom en om jou te kry om in sy wil te kom. En he's the God of all flesh. Dis die ander gedeelte daarvan. So of jy nou, ek het nou net 'n oulike ding gelees wat gesê het, of jy nou glo aan swaartekrag of nie, dit bestaan nog steeds. So of jy nou glo aan Vader of nie, hy bestaan nog steeds. En of jy nou gaan wil in sy wil lewe of nie, he's still the God of your flesh. So, jy maak het aan vir jouself eintlik net onnodig moeilik. So, so ons gaan 'n bietjie gesels oor die deurtjies wat oop is en so on and so forth. So, jump in wanneer jy reg is. So ons almal ken die storie van Jonah. If you don't, you gotta go read it. Die Here het vir hom gesê hy moet iets gaan doen. He didn't want to do it. And he started running from God. Okay, en ek dink ons almal weet, dis die Here, jy kan nie rarig vir hom weghardloop nie, hy's oral. But this man tried to run. En hy het op 'n skip geklim met ander mans, en daar het 'n storm oor die see gebreek. Which was obviously God. En hulle was soos, dude, like, what do we do? Hoe kry ons die ding om te kom hier? Gaan ons teruggaan? Hulle het probeer teruggaan, en hulle kon nie teruggaan nie. Why? Because God didn't want him to go back to land. En hulle vra toe vir Jonah, like, what do we do, you know, like, give us something. En hy sê toe nie, hy weet waaroor hierdie gaan, dit is sy skuld, hy is die iemand van die Here af probeer weghardloop, en hulle moet hom overboard gooi. And they were like, hold on a sec, like, we're supposed to take an innocent man's life here, like, en hulle, as ons na die storie kyk, word daar gesê in scripture, dat hulle nie die Here gevolg het nie. Maar as gevolg van hierdie storm nou, het hulle begin vir die Here bid, en hulle het gesê, don't put it on us for taking an innocent man's life. En hulle het vir Jonah overboord gegooi, en die storm het rustig geraak. Now, this could have all been avoided easily, as Jonah net gedoen wat die Here vir hom gesê het om te doen. Hy sou nie hoef overboord gegooi te word nie. Daar sou nie 'n storm wees nie. En waar het hy opgeëindig? Dis die ding. Dis eintlik soos die klimaks van die storie. Hy het opgeëindig in the belly of the whale. Want hy het gehardloop. En toe moes hy oorboord gegooi geword het. So, hy het homself in 'n walvis se maag bevind. En dit is waar ons onsself baie keer bevind as ons nie luister nie. En dan wil ons gaan soos, Here, maar hoekom gebeur hierdie? Hoekom gebeur dit met my? Want jy het nie geluister nie. Dit is hoekom. Jy was nie gehoorsaam nie. Dit is hoekom. Dis dieselfde met ouerskap. Ek meen, as jy iets verkeerd doen, en ek deel straf, dan kan sy vir my sê, maar hoekom doen jy dit aan my nie? Want sy was verkeerd. Dit is soos, hallo, daar is gevolge vir jou aksies.
Net so is daar gevolge vir as jy nie jou vader gehoorsaam nie. So ja, nee, the belly of the whale, that's where he ended. En toe moes hy uitroep, en hy moes homself like humble before the Lord, en sê, Here, kry my uit, ek sal gaan waar u my stuur. Maar hoekom moet ons altyd eers die ekstreem deurgaan, voordat ons op die punt kom om uit te roep? Hoekom kan ons nie net doen wat ons moet doen nie? Just go for it. Ja. Okay. Dat is nog een doors, deure. Allemaal is well, I want open doors, okay? Dus in die kerk, hulle kan die mense kry om mal te gaan, te skree. Sodra die pastoor sê, daar's ook deure. But nobody shouts and praises for closed doors. Because everybody wants open doors. En allemaal is nou, hoe kry mense open deur? Well, there are 4 types of doors. I've heard a pastors talk about this. En die eerste deur is, dis nie jou tyd nie. So that door ain't opening, it's not your time. Die tweede ene is, dis nie jou kamer nie. Like, God ain't gonna send you into a place that's not for you. Of nie jou mense nie. It's not your people. Get out of there. Run. Die derde ene is, dis nie sy plan vir jou nie. You might want it, but he don't want it. Okay, so y'all gotta work with Jesus. Sy wil, nie jou wil nie. Ja, dis is ons kyk nou 'n movie van, en die movie is soos open season. Ek weet of julle al gekyk het nie, maar soos in die movie is die beertjie soos hy moet nou op hierdie donker pad gaan, saam met om soos candy te gaan kry, en dit is soos 'n shortcut. En hy is soos baie lief vir hierdie candy, en hy sê, why do I keep on following my nose instead of my instincts? En dit is presies dit. Hoekom hou ons aan agter die vlees loop in plaas van die gees? Want dit lei ons, as ons in die vlees beweeg, lei dit ons ultimately na die dood. Dit bring nie ewige lewe nie, dit vat jou na die dood toe. Want dit is wat sonde doen. So, as ons in die gees beweeg, dan gebeur dit nie. Like, hoekom sal ons dit aan onsself wil doen, vir 'n oomblik van plesier in die vlees? Yeah. But why stupid kisses? Just because, like, this looks good. This is have to make course, y'all. Food. You're looking at that piece of cake, you're like, oh my goodness. I'm on my diet, I shouldn't, and you do. And then later on you regret it because you put on 5 pounds or something. You don't like it then no more. And you're like, I screwed up. You did. So die ene wat daar is, nie jou tyd nie jou kamer nie, en nie die Here se plan vir jou nie. And then the 4th door. Obedience is required. You want that door to open, dan moet jy gehoorsaam wees aan die Here vir daai deur oop te maak. Like, I don't know if everybody got parents. I'm like, like, we all went through it, okay? It's like, some people may see it as bribery, others may not, I don't know, but like, jy wil na hierdie dans te gaan, or whatever, and you're like, yo, mom. Mom, you got no idea, this is awesome, I need to go. And then mama's like, well, did you clean your room? Did you do this? Did you do your chores? And you're like, well, yeah. But I want to go. And she like, well, you ain't going unless you do that. So it's the same with God. He's like, wel het jy gedoen wat ek gesê het? Have you been obedient to me? Did you get rid of that person? No, you can't enter. It's like, I don't know. Ja, die partykeer is daar's definitief partykeer, en dis eintlik hartseer, maar eintlik ook nie. Ek dink aan die storie van Paulus wat in die tronk is, wat hy sê, dit gaan goed met ons, maar ook sleg. Want as jy Jesus het, gaan dit altyd goed. Okay? Ongeag jou omstandighede, gaan dit altyd goed. But what if you don't have him? Soos ons het net gister gepraat, soos hoe funksioneer mense wat nie Jesus het nie, wat nie die Heilige Gees het nie? Hoe is dit even eers moontlik? Wat het jou man vashou? Soos
ernstig, ek kan dit glad geensins insien nie. Ek kan nie insien om not to have Jesus, not to have the Holy Spirit as your comforter. Want die Here weet partykeer dat ek die Heilige Gees se comfort nodig en sy leiding, altyd die Here se leiding nodig, want partykeer as ek agter my eie vlees sal loop, gaan ek 'n groot gemors daarvan maak. En dit is dieselfde met wat is daai ou nou, Samson is dieselfde met Samson. Sy sig is gevat, sy oë, en dit is so wat die vyand doen, wanneer jy in jou vlees beweeg, so Samson het nou in sy vlees beweeg, hy het 'n verkeerde vrou gaan hê, okay, sy het sy strength gevat, en saam met dit, sy sig, is sy die oorsaak hoekom sy sig gevat is, sy oë gevat is, want the spirit of Delilah blinds and binds you. En dis presies, en want hy was ongehoorsaam, hy het agter sy vlees aangeloop, agter dit wat vir hom aanloklik gelyk het, maar dit was nie sy deur nie, dit was nie Jesus se plan vir sy lewe gewees nie, but he was disobedient, so he lost his strength, he lost his eyes, and right at the end, wat is die storie? Is hy dood, omdat hy pilare boop almal moes aftrek en toe op homself, wat hy vir die laaste keer vir die Here uitgeroep het, die laaste keer, just give me back my strength. Hoekom wil ons altyd op daai punt kom? Like, hoekom doen ons dit aan onsself, as jy weet, doen net wat Vader sê? I don't get it. No. Okay, so, met dit gesê, so ons obedience is key, want obedience brings the blessing. Obedience unlocks the doors, and obedience is the highest form of worship. En ultimately is ons veronderstel om Vader te worship, met alles wat ons is, alles wat ons sê, alles wat ons doen. And if we don't, we can't expect his blessings upon us. Want onthou, hy is a covenant God. Okay, wat beteken hy hou sy belofte? Hy eer mense wat hulle beloftes hou. Okay, so he's a covenant keeping God. Hy sit dit baie hoog op prys. Okay, so hy gaan nie teruggaan op sy belofte vir jou lewe nie. Maar as jy nie obedient is nie, kan jy dit dalk nooit in hierdie lewe sien nie, sy beloftes op jou lewe nie. Jy het nodig om obedient te wees, om die Abraham blessing, the Abraham covenant, wat hy vir ons gegee het, te ontvang. En in plaas van om net sy oë oor jou te hê, want hy gaan jou sien, alles wat gedoen word in die donker en in die lig, hy sien alles, so he's gonna see you, but he's not gonna bless you. So, ja, ek dink ons kan, jy nog ietsie? Die level up. Oh, ja. Ja. So, die deure wat opgaan is always like, okay, we're going up. Okay, y'all ever seen an elevator? Ja, hy gaan ons op of af. Nou, daar's fancy elevators in Amerika, wat 'n ding het wat genoem is weight capacity. So net 'n sekere hoeveelheid mense kan ingaan vir die ding om op of af te gaan. Now, if God's like, you gotta get rid of this person because they Jonah, and you don't get rid of them, you ain't gonna go up to floor 7. You're gonna stay on floor 4. So if God's like, jy moet ontslae raak van daai. With that said, Jonah is not always a person. It could be like a bad habit that kan, I don't know, a thought pattern wees. It's a system. It could be a system. And you gotta get rid of it. God's like, raak ontslae daarvan, gooi dit uit. And you not doing that, it's not, your elevator not going up. It's staying right there. The tie-in by the deur, obedience is required. So, y'all want to level up, get rid of that Jonah. And sometimes the Jonah is people in your life. Partykeer is jou Jonah familielede wat jy op 'n afstand moet hou. Want nie almal kan saam met jou gaan op jou journey nie. Partykeer is jou Jonah jou werk.
Dit kan enige iets wees, dit kan regtig enige iets wees, bad cycles, bad habits, even dalk iets wat jy dink is 'n goeie habit, jy's dalk 'n boksie mens en jy doen alles presies dieselfde altyd. Ek kry nou die kyk wat sy is 'n boksie mens, maar jy's dalk 'n boksie mens en jy doen alles altyd dieselfde manier op dieselfde tyd vir dieselfde redes. En vir die Heilige Gees om te vloei, om te werk, het jy partykeer nodig om jou boksie oop te maak, weg te gooi en te sê, here I am, just work with me, work through me. En partykeer is jou Jonah previous hurts en previous offenses. En ek kan nie vir julle sê hoe belangrik dit is. Ek het gisterand in gebed het ek gesê, Vader, enige iets wat 'n skaar by my gelos het sy in my hart of in my thought proses, vat dit, want ek wil dit nie hê nie. Ek wil lief hê soos wat U lief gehad het, soos wat U lief het. En ek kan dit nie doen as ek 'n gebroke visie as gevolg van 'n gebroke hart het nie. So dit is baie, baie belangrik dat jy totaal, dat jy totaal genees en die offense neersit, soul wounds. Yes, daai moet gesond word, want partykeer is dit wat jou elevator, it keeps it stuck. It keeps it stuck on the same level. If you have an open wound and you're not careful, dit kan infected raak. And you could like, if I had a wound on my hand and it was open and it was infected, I could lose my hand. So you need to let God close up that wound of yours before you lose something because of that wound. Yeah, you lose your blessing, your anointing because of that. Ja, or you miss it completely. Jy hou dalk mense wat eintlik deel uitmaak van jou anointing en van jou calling, hou jy op 'n afstand as gevolg van soul wounds wat nie gesond is nie, of jy trap op mense wat jy misuse, you bleeding on people that didn't cut you, as gevolg van jou soul wound. So ja, definitief soul wounds needs to be healed. So ja, nog iets? Het ek iets vergeet? God's the best surgeon, okay? Like, you ain't gonna get no therapist, God bless therapists, but like, they can only take you that far. It's like, I mean, we even see in Genesis, waar die Here Adam, toe hy nou vir Eva maak, he cut open, removed the rib, and then he put Adam to sleep and performed the surgery. Okay, and he closed the wound. You need to let him close that wound. Amen. Verseker. Okay, so ons gebed is dat julle sal loop in sy obedience, dat hy julle sal bless met Abraham blessings, soos wat julle groei in obedience, dat julle sal julle geestelike oë en ore sal oophou om te weet wie en wat is julle Jonah, wat overboard moet gegooi word, sodat julle nie soos Jonah in the belly of the whale, or the prodigal son in the pig's pen, opeindig nie. So, ja, en don't force the doors. In his time, God will do it. Shalom.